Goeiemiddag, ek is Dani Maree. Ek is die verkoop en ontwikkelingsbestuurder vir Nufarm Suid-Afrika. Ja, Nufarm is 'n oorspronklike Australiese maatskappy. Hulle is in Australië gestig meer as 100 jaar gelede en hulle dek die hele breë landbou wat betref oesbeskerming. So hulle het 'n reeks van produkte wêreldwyd. Tot onlangs het hulle in Suid-Afrika slegs tegniese materiaal verskaf aan formuleerders sodat formuleerders hulle eie produkte kon formuleer daarmee. Maar hulle het so rukkie terug 'n strategiese besluit geneem om ook hulle eie handelsmerke Suid-Afrika toe te bring. Die mees bekendste produk tans wat Nufarm nog altyd gehad het as handelsmerk is 'n Korrosol P wat 'n plantreguleerder is vir sitrus, vir vrugvergrote. Maar op hierdie stadium het hulle met die nuwe strategie bepaal om baie nuwe onkruiddodermengsels in te bring, veral met verbeterde formulasies. En die twee wat ons hierso op Nampo dan ook uitstal vandag, nuwe formulasies wat pas geregistreer is, wat heelwat waarde toevoeg veral tot die graanboere. Soos byvoorbeeld die twee nuwe produkte wat Nufarm uitstal hier. Die een het die handelsmerk van Weedmaster Extreme. Waaroor dit gaan is glifosaat. Sy oorspronklike bron was 'n IPA sout, maar die kaliumsout wat tans in die mark beskikbaar is, was baie beter as 'n reënvaste produk, ook met mengbaarheid. En so het Nufarm dan tegnologie ontwikkel om 'n IPA sout en 'n kaliumsout te vermeng in 'n suksesvolle een-kan oplossing wat baie meer effektief is en so waarde toevoeg tot die boer, veral waar hulle dit nodig het onder moeiliker omstandighede. Die volgende een wat dan logies daarmee saamgewerk het, is ook dan om hierdie selfde tegnologie van mengbaarheid tot twee onversoenbare soute te verbeter op iets soos die aktiewe bestanddeel byvoorbeeld 2,4-D, wat 'n DMA sout is wat ook nie mengbaar is met 'n IPA sout nie, en kon hulle dit ook regkry en so 'n een-kan oplossing bied vir nog ander opsies in terme van onkruidbeheer en veral in die graangewasse of rygewasse. Goed, ek dink die eerste boodskap is met die vernuwe tegnologie help Nufarm ook boere om minder chemie as sulks op die grond neer te sit. Ek dink soos julle almal weet, is daar baie groot druk wêreldwyd om minder chemie op die oppervlak in die algemeen te hê. En soos wat hierdie produkte dan nou meer effektief raak, beteken dit ook dat jy nie soveel groot hoeveelhede nodig het nie. So jou effektiwiteit is verbeter en jou hoeveelheid onkruiddoder wat jy neersit is verminder. En ja, ek dink vorentoe bewys Nufarm dat hulle met nuwe tegnologie miskien ou aktiewe beter kan kombineer en dan so beter effektiwiteit tot gevolg het en vir dit 'n langer lewe kan skep. En dit help ook vir die boer se anti-weerstandstrategie, want as jy twee aktiewe bestanddele gebruik, is dit baie beter in terme van weerstand, omrede jy nie een aktief die hele tyd gebruik en sodoende 'n opbou van weerstand het onder onkruide. Die beste is om te gaan kyk op die webtuiste nufarm.com. Al die kontakbesonderhede sal daar wees, vir alles wat op die Suid-Afrikaanse bladsy klik. Daar sal kontakbesonderhede wees en so kan ons met mekaar in aanraking kom.